Die Absa Cape Epic 2025 gaan voort in die Kaapse Wynlande en dit is moontlik gemaak deur Toyota. Dit gaan nie net oor die fietsryers wat 603 km ry nie. Ek het ook met Burger van Droogtehulp gesels en daar's baie wat gebeur rondom die Cape Epic en daar's ook spanne wat vir Droogtehulp ry om van die projekte waarmee hulle besig is te bemagtig. So Burger doen briljante werk vir Droogtehulp. Ek het met hom gesels by die Cape Epic in die Kaap. Maar lekker om te gesels. Dis Cape Epic. Eerstens, Windrik, jy het fiks begin raak die afgelope jaar en dan dis waarom jy by die fietsry ook is, sekerlik. Ja, ek sit hier by die Epic, Arrie, en dis my, ek sê ek kry elke keer hoendervleis as ek hier so sit, en dis soos ek volgens my vrou sê, hierdie is so amper, dink ek, vir elke fietsryer 'n droom. En hy het my dag, ons almal het 'n droom waarna ons streef. En ek dink ek sal ooit die Epic ry nie, maar dit moet tog 'n droom bly en dan dan gaan die ander goedjies maklik wees. Ja, dan kom dit in en dis lekker om te sien dat hier 'n groot event in die Kaap ook en klomp mense van die wêreld oor wat bymekaar kom. Hier is internasionaal deluxe. Jy's betrokke by soveel goeie dinge eintlik, as ek dit so kan stel. Die behoeftes is groot nie reg oor die land nie. Baie, baie Mens is bevoorreg om hier te wees, maar die behoeftes is groot. Ja, die behoeftes is baie groot op die oomblik. Weet, ons is bevoorreg, hierso is ouens wat die Cape Epic ry, Andre en Reyno, en ek kry alweer hoendervleis. Maar Andre en Reyno is 'n boer self in die Vrystaat, Andre is in die eiendom hier onder. Hulle is die Droogtehulp Long Boys. Hierdie ouens het in 'n bestek vanaf hulle begin het tot nou toe verskriklike groot bedrag al ingesamel deur mense wat vir hulle kilometers sponsor en so. En hierdie gelde word so gebruik. Ek meen, ons hoor dit reën en dan dink ons outomaties dit reën oral. As hulle sê dit reën in die Kaap, baie ouens sê hulle trek mos Kaap toe en dan bly hulle in George. Maar dit reën nie altyd oral hè. So ons het maar nog baie werk wat ons moet doen en hierdie tipe goed help ons verskriklik baie. Ja, verseker. Jy wel dan wat moet jy doen met ook met die hulp vir die boere, dis so belangrik. Terug by die fietsry miskien. Dit is belangrik om gesond te wees, né? En jy het al gesien en fietsry op 'n fiets het vir jou gehelp. Ja, natuurlik. Ek ry die laaste so amper 'n jaar ry ek fiets. Ek het al verskriklik baie kilos verloor. Ek eet gesond, ek leef gesond en ja, dis vir my lekker om as jy, soos ek nou net gesê het, in hierdie atmosfeer is. Dit is 'n verskriklik lekker atmosfeer. En in die Kaap het ons so baie goed. Ons het een van die grootste fietsryklubs in die Kaap, is die Tygerberg Mountain Bike Club. Ek dink iemand van hulle soos oor die 3000 aktiewe lede. Ons het laas naweek die Cape Town Cycle Tour gehad met oor die 20 000 mense. Hier het ons 600 spanne by die Cape Epic. Dis amazing. Ek dink as die volgende naweek iets reël, sal daar mense kom. En hier is 'n klomp Namibiërs ook hier. So Vera Loser is natuurlik wat ook kompeteer om vir die jy het hom al gewen op 'n stadium. En sommer net Namibië, jy het ook hart vir Namibië en jy was al baie daar. Ja, dis en nou ek is met 'n Duitser getroud. So ek moet 'n Namibiese Duitser. So ek moet 'n hart vir Namibië hê. Dis vir my 'n verskriklike, ja, daar's hulle die ouens en hy Botes en Henry het Legrandsie hulle wat die Namibiese droogtehulp daar doen en ons support hulle verskriklik baie hier van Suid-Afrika af en dit is ja, dis my lekker. Dis ook my lekker om die Namibiërs hier te hê wat hulle ons land kom ervaar op hierdie manier wat ons nou by besig is. Ja. Absoluut, doen so voort, Burre, en, Baie dankie, Harry. Hopelik oor 'n jaar of twee dan vat jy ook hierdie bulte. Ja, en wie weet, hulle sê hoop is 'n droom wat aanhou, word jy wakker. So ja, kom ons kyk. Kyk, ek bly hoop, maar ek het nou vir 'n vetterige pel van my gesê, kom ons met hierdie ding doen, man. Hy sê hy's reg 2 jaar van nou af. So ek het 'n Reynou, die een ou wat vir Droogtehulp ry, het 14 jaar terug vir sy broer gesê, ek gaan dit nog doen. En dit is vandag 14 jaar later en hy het dit vandag begin. So mens weet nooit. Hopelik oor 2 jaar kan ons hierdie videogreep inspeel. Yes, ek hoop so, Harry. Dit sal lekker wees. Geweldig. Toe, sterkte, baie dankie vir jou ook en dankie dat jy ons Kaap so 'n bietjie blootstelling gee in Namibië. Dis lekker. Ek dink die Kaap waardeer dit. Voorreg. Dankie. Imagine something so ahead of its time. It was designed to fit in with a future that hasn't happened yet. Great Scott. That future is here. Get it.